met ons gesels vanoggend met Brian O'Dea, woordvoerder van Goldbits, oor hoe bekostigbaar dit is om in goud te belê. So, goeiemôre en welkom terug. Môre, baie dankie. Nou, jy hoor deesdae al meer oor die konsep om in goud te spaar, maar hoekom is goud nou 'n meer prominente alternatief? Of was dit nog altyd so? Ja, dit was gewis nog altyd so, maar meer vir jou 1% van die mark wat dit kon bekostig. Maar deesdae sien mens dat dit prominent raak vir hoofsaaklik twee redes. Die een is dat die onsekerheid op plaaslike en internasionale vlak maak mense senuweeagtig. En dit beteken dat hulle nou alternatief soek om hulle geld te bere, waar hulle nog steeds 'n groei kan kry. En die tweede rede is nuwe tegnologie, fintech tegnologie, wat dit moontlik maak om hierdie bekostigbaarheid van goud aan te spreek op 'n veilige en bekostigbare manier. So, hoekom sal jy sê, was en is goud nog altyd so 'n gesogte belegging? Kyk, kom ons praat daarvan in terme van krugerrande, wat nou al 54 jaar oud is. Dis die gewildste goue munt in die wêreld. En benewens die feit dat hy 'n geskiedkundige groei het van om en by 14.5% per jaar oor die afgelope meer as 'n halwe eeu. Behalwe vir dit het 'n mens letterlik, as jy 'n krugerrand het, het jy al die geldeenhede in die wêreld, want jy kan hom enige plek in die wêreld verkoop. Hy is ook 'n tasbare belegging. Dis iets wat jy in jou hand vashou en jy kan hom in jou kluis gaan toesluit. En dan is daar die likwiditeit. Jy kan jou krugerrand letterlik binne minute omskakel na kontant. Dit is my goed om te dink, soos jy sê, dit maak dis die enige plek in die wêreld kan dit weer koop. Ja, absoluut. Dit is internasionaal. Ja. Het jy blootstelling aan hom en jy kan enige geldeenheid in die wêreld kry vir hom. En daar's definitief iemand selfs in Lesotho wat geld het vir dit. Natuurlik. So. Ja. En meer mense kan nou goud bekostig, maar hoe is dit moontlik? Man, dit is moontlik deur middel van fintech tegnologie. Wat ons gedoen het is ons spreek die bekostigbaarheid van die krugerrand aan deur hom te fragmenteer. En dit maak dit moontlik vir 100% van die mark om nou deel te neem aan krugerrande, maar jy behou nog steeds die voordele daarvan om goud te besit en in jou hande te hê en dit self te beveilig. So ja, mense wonder nou as jy hom fragmenteer, betaal jy dierder vir hom? Man, dit is gewoonlik so in enige bedryf, hoe minder jy koop, hoe meer betaal jy daarvoor. Maar ons het inteendeel gevind dat jy tot 30% kan spaar tussen die koop- en verkoopprys van jou krugerrand. Wat beteken dat jy vinniger beter groei toon op jou belegging as voorheen. Maar ek wil benadruk, jy het nog steeds jou goud in jou hand. Dis nog steeds 'n tasbare belegging wat jy self beheer oor uitoefen en self gaan beveilig. Ja. So sou jy sê dit is daarom so veilig om goud op so 'n manier te koop? Kyk, dit is maar elke ou se behoefte en sy raad wat hy by sy finansiële adviseur kry. Maar die feit dat jy jou goud in jou hand het, beteken dat jy self beheer daaroor uitoefen en dit beteken dat jy self vir die veiligheid van jou belegging kan sorg. Is interessant, as jy so kyk na goud, jy weet, dit voel vir my soos olie, raak minder of goud raak minder as jy kyk hoe groot dit was. Sal dit dit ook al hoe duurder maak? Jy weet, as jy vat jou groot goud myne, dit word te voel het vir my, is altyd 'n bietjie kleiner, kleiner maatskappye kom in om verder te delf, maar daar's dit nie nog oor. Maar dis nie daai massas nie. Ek weet nie of goud een van daai goed is wat nou al amper alles uitgehaal is nie. Ja, kyk, daar is gewis nog goud in die grond, maar die graad, hulle praat van die graad, hoeveel gram per ton erts en so aan, raak definitief al hoe minder en minder. En dit dra by tot die skaarsheid van goud. En ons weet almal dat iets wat skaars is natuurlik duurder. So ek glo dit gaan in die lange duur definitief die waarde van die goud beïnvloed, opwaarts beïnvloed. Opwaarts. Ja. En ek sê net so nuuskierig, wat kos 'n krugerrand? Sê die volle ding nou wil. Jong, as jy 'n volle krugerrand wil koop, dit hang natuurlik af van die goudprys van die dag. Ja. Jy het nou gepraat van 1700 en iets in die $80 vir 'n ons. Dit word gekoppel aan die internasionale goudprys. In vandag se terme ongeveer, en don't quote me on this, maar ongeveer R29,000 vir 'n krugerrand. Dis 'n groot bedrag. Dit is vir my baie meer aanloklik om te dink, jy weet, jy as dit 29 is, as ek 'n los 4 het, kan ek dit spandeer om, soos ek sê, 'n fragment te koop. Ja, die fragmente te koop en so bou jy hom op tot jy jou volle krugerrand het. Ek het my kar in 'n fragment gekoop, so ek stap werk, dan rol ek die een taai.
So dis op 'n plak waar dit nie werk nie. Ek wil jou op 'n afdraande sien met daai taai. Ja. Ja. Dis ook om so maar voor dat jy hardloop by taai in. As hy net begin hardloop met die snop. Ja. Hy sal vir ons 'n video moet neem, Brian. Ja, ek sal 'n plan maak. Ek wil net weer terugbeweeg na dit wat jy nou gesê het na aanleiding van die groei wat 'n mens so op 'n baie merkwaardige manier kan waarneem. So dalk net weer so 'n bietjie meer daaroor en hoekom jy mense juis sal aanmoedig om nou in iets soos goud te belê. Kyk, dit gaan maar terug na die onsekerheid wat mense ervaar. As mens kyk na die markte en so aan en ek moet erken ek is nie 'n kundige op die ins and outs van die markte nie. Maar dit is maar geskiedkundig so as die geldeenhede bietjie onwisselvallig raak of onder druk kom, dan gaan mense na goud toe. Dit was nog altyd so gewees. So as 'n mens vir jou goud koop, dan is dit 'n tasbare ding en as jy stof gaan lê, dan het jy nog steeds jou goud in jou hand. Mm. En dit is maar die beginsel waar agter finansiële adviseurs ook nog altyd geredeneer het dat goud is 'n goeie belegging. En ek wil mense aanraai om hulle finansiële adviseur te raadpleeg daaroor, want dit is regtig waar 'n kundigheidsgebied waar jou finansiële adviseur jou kan raad gee. Maar geskiedkundig is goud nog altyd 'n veilige hawe vir jou geld gewees. Ons gaan nou verder gesels. Ja, daar's nog 'n hele paar vrae waarby ons sal uitkom. So bly ingeskakel daarvoor. Ons gesels nou verder met Brian Adee van Gold Bits oor hoe jy as voog of ouer vir jou kind in Gold Bits kan belê. Weereens welkom. Baie dankie. Brian, daar is vroeër gesels oor Gold Bits en hoe jy julle kreerande aan die publiek beskikbaar gestel het, maar ek wil net hê jy moet net weer vir ons verduidelik hoe presies dit werk. Man, ons het 'n kreerand gevat en hom opgedeel in 100 fragmente, gelyke fragmente wat op ons internetplatform beskikbaar is 24/7. En jy kan daai fragmente koop soos en wanneer jy wil. Nou so een fragment noem ons 'n Gold Bit. So jy koop vir jou Gold Bits en jy maak hulle bymekaar en wanneer jy 100 steen koop, dan sê ons daar's jou kreerand en jy vat hom en jy gaan bære hom in jou kluis of jy kan hom in ons kluis los waar ons hom vir jou oppas en verseker teen geen ekstra koste vir jou nie. So dit gaan daaroor dat jy op 'n bekostigbare manier een bit op 'n slag of 10 op 'n slag of soos wat jy kan vir jou Gold Bits koop en wanneer jy hulle bymekaar het, dan het jy 'n veilige, bekostigbare en haalbare belegging. Mm. Kom ons praat 'n bietjie oor die Gold Bits geskenkbewyse en dan sal ons daarna praat oor die Gold Bits for kids. Ja. So hierdie geskenkbewys, want dit is ideaal nou vir Kersfees. Absoluut. Kyk, jy koop 'n geskenkbewys op ons webwerf en jy kan hom dan vir iemand gee as 'n geskenk nou vir Kersfees, vir verjaarsdae, om iets te vier soos 'n huweliksherdenking of om vir jou kind te sê baie goeie rapport of baie geluk met jou eerste span rugby of wat dit ook al sê. En jy kan 'n boodskapie op daai webwerf tik. Wat jy dan kan sit en daai persoon se profiel sal altyd daai boodskap hê. So potensieel oor 20 jaar kan jy nou gaan sit op jou profiel en al daai boodskapies lees en dis half 'n storie van jou lewe. Alles wat jy gekry het en daarbey saam het jy natuurlik jou kreerande bymekaar gemaak oor die tyd. So dis 'n manier, ons glo goud is nou vir almal beskikbaar. So hoekom kan jy nie goud as 'n geskenk gee nie? En die Gold Bits vouchers maak dit dan moontlik om vir iemand die geskenk van goud te gee. Ja, dit klink vir my baie baie lekker. Elsa, jy weet nou waar vir my Kersgeskenkie te kry. Ek het meer gedink dit is iets waaraan jy gaan dink of wat jy gaan oorweeg. Maar goed, ons weet nou waarom vir mekaar dan nou 'n Kersgeskenkie. Yes. Ja, goed. Ek dink ons laat dit daar en dan net om weer terug te kom by Gold Bits for Kids ook. Ek dink dis 'n tipe kopskuif ook, nê, want nou belê jy na regte in jou kind se toekoms met so 'n tipe belegging en geskenk. Ja, absoluut. Kyk, die Gold Bits for Kids platform is gemik op kinders om kinders nie net vir hulle te spaar nie, maar ook om hulle te leer om te spaar. So jou kind en my kinders het dit gedoen. Ek's baie trots op hulle. Hulle het hulle sakgeld wat hulle gespaar het gebruik om vir hulle Gold Bits te koop. En elkeen het nou sy eie profiel wat ek vir hulle geregistreer het. En dis iets wat ek miskien net moet noem wat baie belangrik is. Ons kry baie keer die vraag van 'n ouma of 'n oupa, kan ek vir my kleinkind 'n rekening oopmaak? Ongelukkig nie, die wet laat nie toe dat 'n ouer of 'n wettige voog die rekening oopmaak. So as oupa of ouma vir kleinkind wil Gold Bits koop vir Kersfees, praat met pappa of mamma en vra dat hulle 'n rekening oopmaak vir die kind. En dan kan ouma of oupa vir hulle vouchers koop
vir Kersfees, verjaarsdag, hoe dit ook al sy. So ek, ons het nou letterlik die situasie waar my broer se kind wat in die Kaap bly, kan oor 20 jaar op sy rekening gaan kyk en sien, ah, maar oom Brian het in 2021 vir my 10 goldbits gekoop vir Kersfees. En met hierdie mooi boodskap hierby. En ons dink dat goud, Kersfees is mos 'n lekker goue tyd ook. Ja. En ons voel dat goud is 'n baie nice geskenk om vir iemand te gee vir Kersfees, want dit gaan aanhou groei. En soos ons altyd vir die kinders sê, die les wat jy leer is goud werd. As jy nou vir my sê die gold bits, hy word nou 100 gedeel. Ja. Nee, en daai, so dis nou per prys per enetjie. Dis waar. En hy word nou gedeel deur, kom ons sê dit nou met die goudprys is nou R29,000. Yes. So jy kan eintlik om deur 100 deel, dis die bedrag. Ek sommer nou prakties as ouens wil koop, as jy een of twee koop. So baie kleiner bedrag dan. Dis reg, ja. Om op te bou, wat jy nou kan bekostig. Dis reg, ja. Niemand, wel, ek sal nie sê niemand nie, maar meeste mense kan nie nou R29,000 uithaal nie. Maar jy kan moontlik R300 op 'n slag uithaal, en oor 'n tyd het jy dan daai R29,000 se kreerrand in jou besit. Mm-hmm. Nee, daai klink vir my goed. En dan iets wat prakties is, soos die toepassing ook. Jy weet waar jy die verrigtinge en verwikkelinge kan dophou, nee. Ja. Ja, kyk, jy kan nou dophou hoe groei hy, want die oomblik wat jy daai eerste goldbit koop, geniet jy alreeds die voordeel van die goudprys wat groei. Want jou 100ste van 'n kreerrand begin alreeds groei saam met die goudprys. En soos wat jy stukkies bysit, groei al daai stukkies. So teen die tyd wat jy jou kreerrand klaar betaal het en hom vat, het jy potensieel alreeds meer waarde as wat jy gehad het in al die bits wat jy gekoop het saam. Miskien 'n dom vraag, maar waar het die idee vandaan gekom? Want dit is net so kreatief en ek dink, dis my fascinerend dat ek nie al lank al tou gedink het, want dit is eintlik nie so oulik en slim. Nou, ek het vroeër gepraat van die fintech tegnologie wat dit moontlik gemaak het. Dit was nie altyd daar nie. Daar was pogings gewees om dit meer bekostigbaar te maak, want soos wat die goudprys kontant uitpresteer het deur die jare, het die kreermunt maar duurder en duurder geword. Toe het hulle 'n half ons gemaak en 'n kwart ons en 'n 1/10 ons. Die probleem met dit is daai munte moet vervaardig word. So die vervaardigingskostes het hom so duur gemaak dat hy nie meer 'n aantreklike belegging is nie. Maar nou deel jy hom denkbeeldig op, as ek het so kan stel. So jy sny hom nie fisies in 100 stukkies op nie, maar op die platform is hy in 100 stukkies, so jy het nie daai vervaardigingskostes nie. Wat dit dan makliker maak om hom so te koop. En om te registreer, jy het nou die basis seker om jouself te registreer. Ek dink nou prakties, want jy sien nou oupa en ouma besluit nou vir die kleinkind, hulle wil nou vir Kersfees vir hulle goldbits koop. Jy het seker nou jou ID nodig of en dan betaal jy ook die gewone ding, jy kan met jou kredietkaart of EFT of hoe is dit prakties? Ek sou net inskeer dat iemand nou op die webblad gaan. Wat sien hulle? Jy sien die webblad, dan sal registreer. En dan klik jy op dit, dan moet jy nou 'n klomp vorms invul soos jou ID en 'n klomp ander besonderhede en jy kry jou wagwoord en al daai dinge. En dan is daar 'n proses wat plaasvind agter die skerms waar hulle bevestig dat jy is wie jy sê jy is. Dis alles goed wat die wet vereis. En dan sodra jy dit gedoen het en jou profiel is daar, dan kan jy deur verskeie partnerships wat ons het, soos PayPal of EFT en so aan, kan jy dan betaal. Jy kan kies op watter manier jy wil betaal. En dit gaan dan direk van jou rekening af. En onmiddellik op jou balans sien jy, daar is jou bits, jou gold bits op jou balans. En dan nou verwys na die webwerf, maar is dit al die kykers kan aansluit of kan hulle dit miskien deur middel van die toepassing of app ook doen? Ja, alles wat jy op die webwerf kan doen, kan jy op die app ook doen, behalwe om vouchers te koop. Vouchers koop jy net op die webwerf, maar die res van die funksies, registreer jou kind, koop vir jou kind goldbits direk in sy rekening in, al daai funksies is ook op die app. En die app is makliker natuurlik, want jy het hom in die palm van jou hand, net langs jou kreerrand wat jy gekoop het. Wat jy gekoop het. Ja. En jy is ook nou nie gedwing om 'n sekere, jy kan aankoop soos jy wil. Daar is nie ding wat sê, jy moet binne 6 maande nou 10 goldbits gekoop. Nee, jy kan 2 koop en dan oor 2 maande koop jy veel 14 by... Okay. Ja, een van die onderliggende beginsels is soos en wanneer jy kan. Slim. Daar's ook nie maandelikse subskripsiefooie of enigiets wat moontlik jou belegging kan verweer oor tyd nie. Jy kan vandag vir jou inkoop en oor 10 jaar vir jou inkoop en dis al wat jy betaal is die geld vir daai 2 gold bits wat jy koop. Ja. Wie weet ons nou gaan registreer. Ek sê vir jou, Jornay, dit is wat ons nou dadelik gaan doen, nie? Net vir die nuus. Ek gaan soek 'n goue bril.
Een gouden bril? Ja. Bril of bril? Een gouden bril, die gouden leeuw. Ja, nee, baie dankie. Dankie Brian Odee. Baie dankie. Hopelijk weet mensen nou wat hulle vir Kersfees kan gaan koop. En dit was Brian Odee van Gold Bits, oor hoe jy as voog of ouer vir jou kind in Gold Bits kan beleef.